Dag sê lede en vriende van Gosa. Wat 'n voorreg is dit om vanoggend met julle vanaf Mosselbaai te kan gesels oor Gosa se doen en late vir 2025. As organisasie bied Gosa die afgelope 42 jaar 'n dinamiese platform vir opleiding, dialoog, netwerking en skakeling in die graanwaardeketting. Nou 2025 beloof om geen uitsondering te wees nie. 'n Span topsprekers benader die onderwerp van kompeterendheid uit verskillende oogpunte en dit beloof om werklik insiggewend te wees. Ons simposium is reeds vol bespreek, 'n teken van die simposium se trefkrag en gewildheid van Gosa as organisasie. Ons sien uit daarna om vir jaar byna 300 kongresgangers te verwelkom hier in Mosselbaai. Wat Gosa meer trots maak, is die feit dat daar 75 verskillende maatskappye uit die graanwaardeketting in ons bedryf die simposium gaan bywoon. Om egter 'n simposium soos hierdie aan te bied, is nie elke dag maklik nie en daar is ook groot koste daaraan verbonde. 'n Besonderse woord van dank aan ons hoofborg vir jaar AGI en 'n verskeidenheid ander borge en uitstallers wat hierdie simposium vir jaar vir ons moontlik maak. Gosa het die jaar op 'n hoogtepunt afgeskop met 'n werkswinkel wat ons op 20 Februarie aanlyn aangebied het. Die tema van die werkswinkel was die voorbereiding van silo voor 'n komende oes. Vir jare gaan ons hopelik 'n baie goeie oes ontvang en die manne sal almal reg wees vir dit. Die werkswinkel is baie baie goed bygewoon. Werkswinkels wat voorlê vir die jaar is op 8 Mei, waar 'n aanlyn werkswinkel aangebied gaan word. En dan kom Gosa Kaap op 16 Julie bymekaar vir hulle jaarlikse werkswinkel onder in die Kaap. Dan by Nampo Park word 'n in-persoon werkswinkel aangebied op 23 Oktober. Maak ook 'n nota van ons golfdag wat vir jaar op 4 September by die Serengeti landgoed in Gauteng aangebied gaan word. Gosa is bevoorreg om met elke golfdag 'n kolhou te slaan. Dit is net nog 'n manier wat Gosa 'n platform skep om die lede van die graanwaardeketting bymekaar te bring. Soos ons lese sê, connecting the grain value chain. Vir meer Gosa aktiwiteite in 2025, hou die media dop, volg ons op sosiale media of besoek ons webblad. Ons sien uit daarna om julle in Mosselbaai te ontvang. Groetens.